Hallo maats, kom ons luister nog 'n lekker luisterstorie. Die alpakka wens. Op 'n pragtige plaas in die hartjie van die berge het die alpakka familie, die Von Woolies, gewoon. Die familie het bestaan uit Pappa Al, Mamma Pakka en hul twee kleintjies, Lucy en Paco. Hulle het almal ligbruin hare en helderblou oogies gehad wat hulle baie spesiaal gemaak het. Elke oggend het die Von Woolies wakker geword met die son wat oor die berge opkom. Pappa Al het altyd gesê, "Elke dag is 'n nuwe avontuur." En hy was reg. Een dag het Lucy en Paco besluit om die plaas te verken. Hulle het gehoor van 'n geheimsinnige, magiese blom wat diep in die woud groei. Hierdie blom, volgens die legende, kon enige wens waarmaak. Met groot opgewondenheid het hulle hul rugsakke gepak en op 'n avontuur gegaan. Hulle het deur die groen weivelde gehardloop, oor die helder stroompies gespring en onder die skadu van die groot bome gestap. Onderweg het hulle baie vriende gemaak, soos Bella die konyn en Max die eekhoring. Bella het hulle gewys waar die sappigste wortels groei en Max het hulle gehelp om die beste neute te vind. Toe hulle uiteindelik by die woud aankom, het hulle 'n ou wyse uil met die naam Oliver ontmoet. Oliver het hulle gewaarsku oor die gevare van die woud, maar hy het ook gesê: "Met moed en vriendelikheid kan julle enige uitdaging oorwin." Met Oliver se woorde in hul harte het Lucy en Paco die woud binne gegaan. Hulle het deur digte bosse en oor hoë heuwels gegaan totdat hulle uiteindelik die magiese blom gevind het. Dit het in 'n helder lig geskyn en die hele woud verlig. Lucy en Paco het hul oë toegemaak en 'n wens gemaak. Hulle het gewens vir 'n wêreld vol vriendelikheid en geluk vir almal. Skielik het die blom begin gloei en 'n sagte, warm lig het hulle omhul. Hulle het geweet dat hul wens waar geword het. Met groot vreugde het hulle teruggekeer plaas toe, waar Pappa Al en Mamma Pakka hulle met oop arms verwelkom het. Hulle het die storie van hul avontuur vertel en hoe hulle die magiese blom gevind het. Van daardie dag af het die Von Woolies elke dag met 'n glimlag begin, wetende dat hulle 'n wêreld vol vriendelikheid en geluk help skep het. Daarna het hulle nog baie avonture beleef, altyd saam, altyd vol liefde en vol vreugde.